Goeienaand en baie baie welkom by hierdie baie baie spesiale graffiti kuier. Vanaand kuier ons met Marita van der Vyver en Sintyn Skutte. Nou die boek Die Mooiste Sprookjes van Grimm is saamgestel deur Marita van der Vyver en is meesterlik geïllustreer deur Piet Grobler. En Marita het 40 van haar gunsteling stories gekies en het self uit Duits uit vertaal en vir 'n hele ruk was hierdie boek nie beskikbaar nie, maar nou is hy weer in herdruk en hy is beskikbaar en uitgegee deur Iman Resou. Nou, Sintyn Skutte sal julle ken, baie van julle sal haar ken, sy is 'n talentvolle en 'n bekroonde aktrise en sy lees tans hierdie sprookies voor op RSG. Haar een vrou produksie Die Dinge van 'n Kind uit die pen van Marita van der Vyver, wie anders, het in 2019 gedebuteer by Aardklop. En vanaand gaan Marita en Sintyn gesels oor Grimm, oor die teater en die dinge van 'n kind. Baie welkom Marita en Sintyn. Baie dankie. Wat 'n eer om met jou te kan praat, Marita. Ek dink jy het enige bekendstelling nodig nie, maar ek wil een ding tog sê. Ek dink jou boek moet in elke persoon se boekrak lê. Enige van jou boeke, enige van jou werke, dit voel asof jy 'n kosbare besitting in jou huis het. So baie dankie dat ons met jou mag praat en ek sê sommer by voorbaat welkom aan al die kykers en die lesers en almal wat inskakel. Dit is regtig 'n eer om met jou te praat. Ons weet jy is bitter besig. Waar is jy nou? Waarmee is jy nou besig? Ek weet, ek dink jy familie kuier by jou. Ja. Dis mos nou hoogsommer hier so in Frankryk. Anders as jy hulle wat koud kry. En al die kinders is soort van hier of is besig om te kom, kinders met hulle partners en so, vir daai so van een keer elke 2 jaar saam kuier. So die huis is in chaos. Ek het nou my deurie toegetrek. Ek hoop het gaan stil wees vir die onderhoud. Maar het lyk asof jy in jou safe space is tussen boeke. Marita, ek wil eintlik net begin deur hoe ons baie gekruis het. En dis eintlik vir my baie spesiale storie. Ek kan onthou, ek het een middag, dit was 'n Sondagmiddag, ek het in Tilbag gesit saam met my man. En om eerlik te wees, ek was bietjie down and out. En hier kry ek 'n oproep van Margit Rodenberg en Alexa Straggen. En hulle sê, Sintyn, ken jy Marita van der Vyver? En ek gaan sê, ja, natuurlik. En hulle sê, ken jy Die Dinge van 'n Kind? Ek sê, ja, maar ek sal weer haar moet gaan sit en lees. Hoekom? Nee, want ons wil 'n vrou vertoning hê wat gaan debuteer by die Aardklop Kunstefees. En ek kon nie glo wat hulle van my sê nie. Ek het dadelik die foon neergesit. Ek het die boek in die hande gekry. Ek het dit binne 'n aand en 'n oggend gelees, nie omdat ek moes, jy weet, omdat ek vir hulle dadelike antwoord moes gee nie, maar ek kon nie die boek neersit nie. En hier is Die Dinge van 'n Kind. En ek sê ja, nee, natuurlik het ek dit op 'n stadium gelyke uitgawe. Ja, dit het op 'n stadium soos 'n skatkis langs my bedkassie gelê. En wat ek ook vir jou wil sê is elke keer as ek dinge van 'n kind optree voor 'n lang speelvlak, dan lees ek al weer en ek leer elke keer iets nuuts. Maar ek wil net deel met die gehoor wat inskakel. Ek het die boek oopgemaak en die eerste ding wat ek lees is Stick with me baby. Ek kan nie beloof dat ek jou famous sal maak nie, maar jy sal van hier langs die pad. Met die woorde begin 'n avontuurlike en later skrynende verbintenis tussen die amper 16-jarige Mart Vermaak en haar kamermaat, Talena van Vieren, in die skoolkoshuis op Swartstroom. Talena met die onmoontlike wye glimlag en seunstem wat saans in die donker kamer oor verbode dinge praat en donker dinge. Dis die jare 70 en die Republiek beleef selfs sy stormagtige tienerjare, gekenmerk deur politieke leuns en 18-jariges wat as helde moet sterf voor hulle nog werklik begin leef het. Ook Mart se broer Simon, regte Desh, met wie Dalena 'n hartstoglike verhouding aanknoop, is opgeroep vir diensplig. En Pierre, die siniese jong intellektueel wat Mart op 'n vreemde manier aantrek, sy self is vasgevang agter grys koshuismure met tralies voor die vensters, waar skrilklokke en die skyn van ordentlikheid die pas aangee. 'n Geïnhibeerde bestaan wat ondermyn word deur die wilde wulpse plante groei van die Laagveld, so anders as die Kaap waar sy vandaan kom. En die manier waarop haar meisielyf reageer op 'n breker soos Pine Pinaar, wie se hande reg staan vir meer as 'n rugbybal. Oor anderhalf jaar heen word Mart se inisiasie in die groot mens lewe voltrek. Leer sy die traumas van vroeë swangerskap
dwelms en selfmoord in haar vriendekring, hoeveel guts dit kost om te leven en te blijven gloeien. En deur een reeks brieven wat de ouwe Mart vroeg in de jaren 90 uit die buitenland skryf, terwijl ze bezig is met de boek oor tieners, kom een ironische en verdiepende perspectief op haar ervaringen in de jaren 70. Een dekade van weggooi modes, weggooi dansen en weggooi muziek en weggooi levens. Wit seens wat op die grens geskiet is vir volk en vaderland, swart kinders wat in townships geskiet is vir 'n ander volk in dieselfde vaderland. Dinge van 'n kind is 'n onhutsend eerlike boek oor die begin van vrouwees en die verlies van onskuld op seksuele, politieke en morele vlak. Toe ek dit lees, toe gaan ek sê, let's go. En ek het dit begin lees en ek het die boek neergesit en ek het dadelik vir Margit gebel en ek het vir haar gesê, ek gaan hierdie definitief doen, ek kan nie nee sê vir hierdie nie. En dit is hoe my wêreld oopgebreek was met jou en hoe ek jou ontmoet het. Later, 6 speelvlakke later, in die middel van 'n pandemie, leer ek nog elke keer iets niets van Mart, van Dalena, van al die karakters. En ek wil net 'n klein staaltjie vertel, ek kan onthou die eerste keer toe jy kom kyk het, was jy in Suid-Afrika by die IS Woordfees, en ek kan onthou net voordat ek op die verhoog moes gaan, toe klop my verhoogbestuurder aan die deur, toe sê sy, Marita is hier. Toe gaan ek sê, wat? Sy sê, Marita is nie gehoor. Ek sê, Marita van der Vijvers. Ja. Oeh. En ek het gegaan, just honor her work. Sê nie die woorde, vertel nie die story. En ek kan onthou jou seun het ook later saam met jou kom kyk. Ja, en ek het die voorreg gehad om hom ook te ontmoet. So dit is hoe ek jou ontmoet het. En ja, ek wil net vir jou sê, hoe is jou ervaring nou dat jy weet, een van jou boeken wat jou, ek dink is in 1994 gepubliseer, as ek jy verkeerd is nie? Ja. Dis 94 gepubliseer. En jy weet, vir enige skrywer is dit altyd 'n baie besonderse ervaring om iets, om woorde wat jy daar in jou eensaamheid sit en uitdink uit jou kop uit, te sien lewendig word op een verhoog of op een film, rop en skerm of so. So dis baie, dis al klaar besonderse ervaring. Selfs as dit so van mediocre gedoen word, is dit lekker. As dit besonder goed gedoen word, is dit 'n geweldige, eintlik 'n onbeskryflike ervaring. En ek was, daar moet iets in hierdie story wees wat net, wat miskien ook roep om aangepak te word, want die heel eerste keer, dit is reeds van tevore verwerk, baie jare gelede, het Harry Kalmer dit verwerk, my oorlede vriend Harry Kalmer, in die 90's vir KKN. Vir KKN KVS. En toe was ek gelukkig genoeg gewees, dit was die heel eerste keer wat ek in een gehoor gesit het, waar ek woorde hoor. Daar was 3 spelers gewees, dit was een korter stukkie gewees. Dit is ook een baie besondere ervaring. Toe ek hoor dat jy bereid is om hierdie te doen, was ek baie opgewonde, want ek het reeds jou werk geken, en jy weet, jy is baie beskeie jong vrou, maar jy word hoog aangeskryf. So ek het dadelik geweet, jy weet, jy sal eer daarin laat geskiet, en toe ek gegaan het die eerste keer, gelukkig, dit was net voor COVID dit onmoontlik gemaak het om enig iets verder te doen, om te reis of so. So ek kon, ek dink ek het het gesien die dag voor ek terug Frankryk toe gevlieg het. Dit was in Maartmos en Nerana het al die grense toegemaak. Ek het het 2 keer gesien, ek het die eerste keer gaan kyk saam met Amanda Strydom, wat ons stap ook al een lang pad saam en sy wil het graag sien. En toe is ek so beïndruk, toe sê ek vir my seun wat toevallig in die land was saam met sy Franse meisie, sê ek, jong, as jy wil verstaan waar jou ma vandaan kom, moet jy hierdie stuk eindelijk kom kyk. En hy sê, ja, wil baie graag, hy kan ongelukkig nie die Franse girl saamvat nie, want sy verstaan die Afrikaans nie, maar hy kon. En dit was 'n besondere ma-seun bonding ervaring gewees, daai, om daar te sit en te hoor hoe die mense lag, en daar's plekke waar jy kan hoor hulle huil, en sorry met ek en my seun mekaar so oog toe gevang, hy is een groot man, maar hy heel makkelijk sien ek nie, ook is die trane af. So dit was baie, baie speciaal gewees. Maar dit is wat ek vir jou wil vraag, ek weet nie, as mense boek skryf, dis maar ook soos een, jy weet, ek as actrice een stuk skep of een vervaardiger, dit raak soos een van jou kinders seker, jy weet, jy maak hulle groot, jy leer hulle ken, dan moet jy hulle laat gaan in die wye wêreld in, en laat vlieg,
hoe, wat beteken dinge, die dinge van een kind vir jou, na al die jare? Ons praat nou nie van die theaterstuk nie, ons praat van hierdie skatkis wat jy geskryf het, wat beteken dit vir jou nog na al die jare? Jy weet, die een verskil met die ouer en die boek, sê ek altyd, omdat ek nou al twee ken as ouer en as skrywer, een kind gaan uit jou huis uit, maar gaan nooit uit jou hart uit natuurlijk. Nee, dit bly altyd, een boek bly ook in jou hart, maar jy op een manier vergeet jy dit, want jy gaan aan naar die volgende boek toe. So ek is soms, is mense geskok, as ek nou al een klompie boeken geskryf het, soos ek wat omtrent al 12 romans geskryf het, en ander boeken tussendeur, dan is mense soms geskok, as hulle met jou praat, en skielik noem hulle een specifieke boek van een paar jaar terug, en hulle wil weet wat jy karakter se naam, en ek sê nie helemaal seker nie, die hoofkarakter miskien, maar nou nie al die bykarakter, dan voel jy so bietjie soos, maar wat ek kinders se naam vergeet. Maar ek moet jou onthou, ek het dan nou al baie kinders gehad, ek is soos, die bitte old woman who lived in a shoe, she had so many children, she didn't know what to do, dis meer so. Ek meen, ek het seker al honderde karakters, en jy kan nie allemaal die heel tyd bijhou nie, by allemaal nie, maar met die boek soos die wat dan lekker is, as hy weer een nieuwe leven kry. Ja. As het nou soos met die theateropvoering en omdat het nou oor een tydperk gebeur, vanweer COVID is alles nou meer uitgereik, maar miskien beteken het ook dat die boek nou nog langer aan die leven bly. Weet? En so ja, en dat is ander interessante dinge ook aan die gebeur met dinge van een kind waar ek nog nie mag, enig iets mag sê nie. Ooh, stay tuned, watch this guys. Maar dis eintlik wat ek ook vir jou wil sê, wat dit vir my so spesiaal, want ek het aan die ander kant gestaan van dit, waar ek as 34-jarige vrou hierdie boek gelees het, ek is in 1987 gebore, en jy weet, dit is een parallelle storyline, wat is in die 90s en die 70s, maar ek kan onthou, daar is mans in my leven wat grens toe was, of net op pad was, mans wat nog hier daar praat nie, en ons kan nou, ek bedoel, ek het nou in die voorwoord, het ek nou alles, jy weet, basically gesê waar het gaan, maar wat vir my die leeksheid was, soos wat mens seker vir een skryver vra, wie jou tekenmark? Partykeer irriteer dit my as actrice as iemand vir my vra, wie jou tekenmark? Want jy wil eindelijk hê, dis vir allemaal. Dit moet vir allemaal, al was nou ouderdoms, beperking enzovoorts is. Maar in die begin was dit, die dinge van een kind, kom kyk die dinge van een kind, dit is vir elke vrou en dochter en die mans in hulle leven. En ek was soos, okay, that's interesting, I can see why you're saying that, maar die leeksheid dat ek by soveel speelvlakke kon speel, met verskillende temperatuur, nee, en emotionele landskap waar ons was, het ek die leeksheid gehad om met, jy weet, 17-jariges te praat, tot een oupa, tot een oma, een ma, een vriendin, en dit is so relevant vir elkeen. Elkeen kan nou wegstap met iets, en dit was vir my ongelooflik, die gesprekke wat gebeur het na die tyd, en ook mense wat met my kom praat en gesprekke met my gehad het, wat hulle nog nie vir iemand anders vertel het nie, want een peer het hulle iets geleer, jy weet, een martse ma het hulle iets geleer, so, het jy, toe jy die dinge van een kind geskryf het, as jy nou kan terug onthou, het jy gegaan, hierdie is vir elke vrou en dochter en die mans in hulle lewe, of nee, het jy nie? Nee, natuurlijk nie, en mens skryf moes nou maar net, een story is, kom spook by jou, en ek het geweet seker van ek school verlater, dat ek in een of ander stadium iets oor daai 70's wil skryf, en daai spesifieke grens, oorlogtyd, so, het het gekom, en jy weet, het was my tweede volwasse boek, na Grietskryf Sprookie. En Grietskryf Sprookie was so so mooi haai veroorzaak, het was nou die stout seks, en jy weet, al die dinge van die tyd nou, dat ek wou ook eindelijk iets helemaal anders skryf. Ek is tot vandag toe nog, ek dink, dit drijf seker agente tot razernij, en miskien as uitgevers wonder ek soms wat om my te maak, want mense hou daarvan om skrywers te bemark, as jy weet, as jy nou so skryf, en jy ek sê, okay, ek gaan nou een reeks kriminele boeken skryf, krimi skryf, met elke keer dieselfde karakter, hoofkarakter, dan is het op een manier makkeliker om jou te bemark. Ek wil nie in die boksie gedruk word nie, want ek dink ek sal myself verveel, so ek probeer elke keer iets anders doen, en na Griet wou ek iets helemaal anders doen. Wat teen my getel het, want bijvoorbeeld die Franse wou toen nie die tweede boek uitgeen, want hulle sê, maar het is helemaal iets anders as, jy weet, as, ek sê, ja, maar ek gaan ons nie die rest van my leven dieselfde boek oor en oor skryf. Exactly, so, ja. Vir my was dit net een story wat ek wou vertel, en dis is ek nog steeds benader, is een gut feeling ding van, jy weet,
een of ander skrywer slimmer as ek het lang gelede gesê, jy vertel een story, want het voel vir jou of het een gat brand in jou, jy moet het moet uitkom, en dan weet jy dit. Ja. Maar dit is juist die punt wat ek wil maak, hierdie boek is vir elkeen, dus enig iemand kan iets daaruit leer en daar werk. Was dit een voorgeskrewe boek op een stadium? Jy weet, dat is een of twee tonele daarin, net een of twee, jy sal weet, het een op hoog opgevoer van Pine Pinaar, wat die skole destijds definitief die sal ek maar sê, die staatsskole nie sou, die onderwijsers sou waarschijnlijk skam gewees het, maar een hele paar Engelse skole bijvoorbeeld, of privaatskole, ek het bijvoorbeeld gaan praat met een goeie meisjeskole in die Kaap, waar die meisjekinderse koppe helemaal geswaai is dier hierdie boek, hulle het vir my fanletters geskryf, ek praat in die jare 90, want hulle het nie Afrikaanse boeken geken nie, net baie oudtijdse Afrikaanse boeken, wat glad niks met hulle wereld. En skielik het hulle vir my gesê, maar, oh, are there more Afrikaanse books like this? En ek sê, ja, daar is. Jy moet net, dan het jy daai deurkie oopgemaak in iemandse kop, wat nog nooit voor in een Afrikaanse boek gelees het nie. So dis ook vir my baie dankie. Ja, ek voel dit moet een voorgeskrewe boek wees, want as een 16-jarige of een 15-jarige of jy dit hoërskoolleerder dit lees, it's not an educational ding, dis meer van om net jou oogklapjes weer af te gaan okay. Ja. Weet, ek het nog steeds hormoon, ek het ook nie in die 70s of 90s groot geboor, so ek weet nie, ek sit het daar uit in die universe. Ons hoop so, die ding is in elk geval vandag, is het, die wereld het so verander ook, 30 jaar later, dat is niks wat in die boek is, wat die gemiddelde tiener nie al op TV gesien het, of op een scherm nie. So. Natuurlijk. Maar ja, die dinge van een kind sal iets altijd speciaal vir my wees, ek is so dankbaar hierdie het oor my pad gekom en ek glo regtig in elke huis moet die dinge van 'n kind wees. Hierdie is 'n monument. Dit is amazing. Dan gaan ons aanbeweeg na die mooiste sprookies van Grimm. Hierdie pragtige boek wat ook die dinge van nie net 'n kind is nie. ja, so die mooiste sprookjes van Grimm het oor my pad gekom. Laat ek net 'n bietjie agtergrond gee. Ek het 'n ruk terug aangesluit by biblioteek, jy weet die biblioteke in Kaapstad. En dit is my saving grace. Dit is die plek waartoe ek gaan wanneer dinge te onseker voel of ek voel nie veilig nie, behalwe as ek ook net bietjie alleen wil wees in die stilte en die reuke van boeke, en it's the sacred space. En by die Cape Town Central Library, daar skuins oor kan die kasteel, is die kinderafdeling mos heel onder. En ek het gister met die vrou gepraat, toe sê ek, ek wens die kinderafdeling was reg voor. Soos wat mens instap, moet dit die kinderafdeling wees. Sy sê, dit is baie interessant. Toe sê ek, ja, dis so weggesteek, en ek, maar elk geval, ek is baie passievol oor, ek dink, ja, sprookies, kinderstories, kinderliteratuur is baie belangrik. That's where everything starts. Maar in elk geval, hier stap ek en ek sien hierdie boek en ek hou dit vas en ek het geweet van hierdie boek, maar ek hou dit in my arms vas en ek gaan sê, ek gaan hierdie uitneem. Dit is een van die boek wat ek uitgeneem het daai dag en hier begin ek elke aand 'n sprookie te lees. En ek geniet het so baie, dat ek myself moet keer, dat ek hier sommer 5 sprookies in die aand lees, en dit is my treat. Ek maak vir my 'n teekie, ek lees my sprookie, en toe gaan ek so, ek sien die boek is nie meer in druk nie, en hierdie boek moet, en so kom het toe Marita, wat ek moest met jou praat, en ek vraag vir jou, denk jy ons kan iets hiermee doen, denk jy ek kan een lewe kry, kan ons audioboek opname maak, ek praat met die wonderlijke Frieda van der Wever, want ek vertrou al verskriklik baie as regisseuse, met klankopnames, maar sy maak ook verskriklike mooi muziek, en toe praat ons met Kobus Burger van RSG, en dit het so vinnig gebeur, en toe kry ons die groen lig van RSG. Fantasties dat het so gebeur het, want ek meen, jy het het begin, en toe ek weet het gaan voorgelees word op RSG, toe het ek die vrymoedigheid
om die uitgevers te sê, maar hey, jy weet gewoonlik as 'n boek voorgelees word, dan is daar nuwe belangstelling, dan verkoop die boek weer. Ons kan nie nou met ons broek om ons knie gevang word as ware, as die boek nou voorgelees word en dit is nie beskikbaar nie. So, dink julle dit kan uitgegee word? En die uitgevers het baie gou gesien, die enigste verskil is, ek was bang, man, is 'n baie duur boek geweest aanvanklik, omdat dit 'n harde band uitgawe was, en jy weet, met al die pragtige illustraties, om het mooi uit te gee, dit was duur, so ek het gedink, het sal dalk te duur wees, en kom ek nie die vrymoedigheid gehad het om lankal te vra nie, maar toe kom hierdie radio ding, en mense sit koppe by mekaar, en by die uitgewers, hulle vir my, ja, ons gaan dit as 'n sagte band uitgee, is nog steeds net so mooi, die kleure en alles van die illustraties, maar dit is 'n bietjie meer bekostigbaar, en ja, dit is Leonie of jou sê, ek sien dit was die afgelope 2 weke nommer 1 op die kinderboek verkope. Wat fantastisch. Ja, dit is ongelooflik, in jou voorwoord, dit is so mooi voorwoord wat jy het in hierdie boek, begin jy met die woorde, eendag lang, lang gelede. So ek wil net, jy moet vir ons asseblief vertel, vir almal wat ingeskakel is, hoe het jy eendag lang, lang gelede ontmoeting gemaak met sprookjies, dat het so onontbeerlike deel van jou lewe geraak het? Ja, ek het natuurlijk, maar soos alle kinders met sekere, wel nie alle kinders, dis die ding, mens aanvaar, is eintlik 'n voorreg om met sprookjies groot te word. Ek het dan nou besef, as baie kinders in ons land en in ander lande in die wêreld, dat nie met sprookjies groot word nie, maar ek was gelukkig geweest dat my ma vir my sprookjies vertel het, nie aan die naaste by almal nie, maar as 'n paar soos Rooikappie, groot, my ma moes het oor en oor vertel, en dan het ons so gesê, oh, en hoe kom sy ouma so groot, en daai was daai, ritueel van vraag en antwoord, en raak jy al banger, want jy weet, jy gaan kom by oukom, is ouma se mond so groot. So daai het vir my, dink ek, vir klein kindjie wat lief is vir woorde, en vir die magiese ding van stories vertel het, van 'n baie vroeg stadium af gekom. Maar ek het niks meer as ander kinders van sprookjies geweet nie. Tot ek, vroeg in die jare 80, arm journalist, net begin werk, net klaar geswat, daai tyd, journaliste word steeds goed betaal, die tyd is ons regtig niks betaal nie, so ons het maar allemaal enige ander werk aanvaar wat jy kan, enige iets wat met woorde te doen het, wat jy buiten ure kan doen. En Leon Rousseau, destyd het hy iemand in Rousseau gestig, hy het op sy eie uitgewerijkie gehad, en hy kontak my en vraag vir my, of, en ek het een of twee ander kort goedjies vir hom gedoen, kindergoed toe, want toe het ek nou al 'n kinderboek gepubliseer. En toe vraag my of ek kan sien om die mooiste sprookjies te vertel, volledig. Dit was die eerste uitgawe geweest, want dit was nog nooit voor dit, daar was een ander uitgawe, volledige sprookjies van Grimm in die 50s, deur die Leen de Villiers. En hulle dink toe is tyd vir 'n nuwe. Ek sê toe, goed, ek sal dit doen. En daai stadium is my Duits heel wat minder geroes as nou. Ek het 5 jaar Duits op skool gehad. Ek het 'n Duits sprekende swaar so. Ja, so ek het gesê, okay, right, ek sien kans vir dit. En dan ook 'n bietjie navorsing agterin doen. En ek het, dit was 'n bietjie van 'n rush job gewees. Jy weet wat ek nie besef het nie. Ek het so op die diktafoon gesit en vertaal. So, dis een groot boek, is uitgegee, dik boek. 200 van hulle, nê? 200 sprookjies en 10 wat hulle agterin noem, soos legendes, wat soos een sprook, mengsel is een sprookje en een christelike legende, soos 210 al te saam. En toe het sprookjies rarig. Ek meen, as jy letterlik dag na dag, elke aand tot diep in die nacht sit, en sprookjies afjaag op een diktefoon, iemand het tik, dit het soort van in my onderbewussyn ingegaan, dink ek. En dit het so daar gelee, en jy weet mos, soos goeders en onderbewussyn gelee, en ryp word, sal ek maar sê, vir 10 jaar, tot ek my eerste volwassen roman, Griet skryf, een sprookie begin skryf. Want toe kom het op die slechte tyd in my lewe gewees, en skielik het die sprookies my net weer gered, en ek gedink, ek moet 'n karakter vind, wat met sprookies werk, en dan die story van daar af. So ja, maar toe met daai eerste, een volledige uitgawe, het ek altyd gevoel, ek sou graag die kans wil hê, 2 dinge, om het weer bietjie te edit, myself, omdat ek altyd gevoel, ek het so gejaag, jy weet, en ek sal daar net afwerking, dis klein, mense wil het so goed as moeilik hê. So as ek 'n keur kan uitgee, sal het baie nice is, en ek wil graag 'n illustreerder vra, wat ek werklik bewonder, want hy dik sprookjies boek het ons met die oorspronklike sprookjies uit die 1990 gegeen.
En toe het ek voorgestel dat ons vir Piet Grobler vra. Want ek en hy het toe al saamgewerk in een of twee kinderboeke en ek sê dit ook mos in die voorwoord. Dit is so 'n uitdaging, denk ek, vir enige skrywer, vir enige illustreerder, daai sprookies, soos Hamlet vir 'n akteur, op die verhoog. It's been done thousands of times. En yes. Hoe doen jy dit? Hoe doen jy, hoe bring jy jou eie, hoe sit jou eie stempel daarop? En dit is wat ek dink, wat Piet wonderlik reg gekry het met sy illustraties. So ek het gedink, is 'n prachtige boek. Ek het gister weer sit en kyk, net voor ek na jou radio voorlesing geluister, jy weet hoe elke, dit sê net die volblad illustratie, hoe elke sprookie begin met een met die letter, die eerste letter, of het nou een P is, of een D, of een E, is een klein prentje, ja. Soos die middeleeuwse, ja, prachtig, dat is D. Ja. En het het iets te doen met die story gewoonlik, nee, dit het ja. Iets. So die soort van detail, wat inkom, soos my laat denk aan die monnike, wat in die oude daar, die geïllumineerde manuskripte geskryf het. Ek bedoel, dit is nou net die Lucy en die Floytie. Kyk hier die ongelooflike illustrasie van hom. Ek bedoel, dit voel regtig, en jy het nou die dag ook gesê, dit voel as wie kunstwerk. En dit voel as wat 'n klomp kunstwerke is, kunst, wat jy besit, wat jy nou kyk, dit die detail, maar en dit wou ek eintlik vir jou vra, hoe daai proses gewerk so, het hy heen en weer vir jou die illustraties gestuur, of het jy vir hom free rein gegee, of hoe? Nee, ek het absoluut, want ek sê, toe het ons al saamgewerk, ja. Dus ek en jy het nou al twee projekte saamgewerk, jy weet, ek weet nou al, I can give you free rein. Het was een bykie so met Piet gewees. Jy weet, ek het geweet, hy sal uitkom met iets wat fantastisch gaan wees, want een goeie illustreerder, en ek het gesien met twee kleiner boeke wat ons geillustreerd het, Mia se ma, wat hy vir my geillustreerd het, en die heel eerste weergawe van Olie Nosters op die dak, daarna is het heruitgegee. Een goeie illustreerder vat die story, en hy voeg nog iets meer by, as wat in die woorde staan. Jy weet, dis nie net die woorde wat daar staan nie. Die illustratie sit nog bykie verbeelding by bykie en voer dit is soos een next level. En ek dink dit is wat Piet rarig waar hy gekry het hiermee. Ja, so iemand het vir my nou die dag gevra tydens hierdie proces, wat was my gunsteling sprookie? En ek het vir hulle gesê, dit is so moeilik om 'n gunsteling sprookie te hê, want elkeen is so uniek, elkeen het sy eie lewensles, en dit is eintlik maar iets wat ek vir myself gesê het, wat ek gaan doen tydens die opname, dit so sien, dat dit 'n vars blik is op elkeen, en jy kan nie jou favorite hê nie. Nou vraag ek vir jou dieselfde vraag, want ek weet, daar was baie mense wat vir my gevra het, vraag toch vir Marita, wat is al gunsteling sprookie? Ek het een favorite, dat is een story daarachter. Jy weet, die mooiste sprookies van Grimm, dis natuurlik nie allemaal, daar is een paar glirriges ook by, en een paar snaakses, en een paar bangmaak sprookies, so dis nie altyd mooiste in die traditionele sin van mooiste nie, maar vir my was dit, ek wou ook, die heel bekendste is natuurlijk wil een mens uitlig, maar dan wil jy ook, daar is een paar onbekendes, daar is een paar rarig kort snaakse stories, waar ou dom griet en ou luie hein en so, wat snaaks is, so ek wil dit ook uitlig, so ons het soort van allemaal saamgekryd. Maar vir my is het eindelijk Hansie en Griekie, ja. Wat ek graag Griekie en Hansie sou noem, en jy weet, ek het het al vertel, want Griekie is die heldin in hierdie story. En dit is hoekom my eerste volwassen roman Griet skryf 'n sprookie is, want sy, ek het haar gesien as 'n soort van 'n heldin, sy is nie in die begin van die sprookie heldin nie, sy is 'n tamelike patetiese meisiekie, waar as het huil, terwyl haar boetie, jy weet, die klippies strooi, en die krummelkies, en sy, en dan, beland sy in 'n situasie, waar skielik is haar boetie nou gevang, daar is nie een prins wat haar kan kom red nie, sy kan nie in een kus lee of in een toring sit, of jy weet, sy moet nou nie net haar self red nie, sy moet ook haar boetie red. Sy stampie heks in die vuur, sy sluit die boetie oop, sy kry hom terug, so jy weet, daar is vir my een fantastische rolmodel sprookie vir een meisiekind wat leer, dat jy nie net kan sit en wacht vir een prins om jou te red nie, sy red haar self, en dan aan die einde, ons weet nie wat van haar geword het nie, miskien het sy een prins getrou, miskien nie, jy weet, miskien het sy gelukkig op haar eie oud geword. So dit is my rarig, eindelijk een fabulous, baie moderne sprookie, en ek sal altyd
extra sagte plek hê vir ek sou graag wou sê Griekie en Hansie. Interessant Hansie en Griekie. Weet jy, ek weet Griekie en Hansie, kom ons sê Griekie en Hansie. Ek het dit al so baie geleer, is al van klein tyd af van my vertel. Ek gaan dit miskien eendag as ek ooit kinders kry of van my vriende se kinders vertel. Hopelik kan ek met hierdie boek sit en dan kan hulle my stem luister wat ook so great wees, maar wat ek by haar geleer het en dit was die eerste keer wat dit by my opgekom het en in die opname toe gaan ek so haar broer en sy is so lief vir mekaar dat sy courage in sy liefde vir haar amper ook sterker gemaak het, maar sy moes dit eers besef uit haar eie uit. So jy leer by hierdie karakters iets en ek wil eintlik ook vir diegene wat nie weet nie, daar is 'n potgooi beskikbaar op RSG se webtuiste op potgooi waar Kobus Burger, wat die senior regisseur die mandaat van RSG met professor Willem Jordaan gehad het oor die terapeutiese waarde van sprookies. En ek dink dit is so ongelooflike lekker gesprek as mens wil gaan kyk, behalwe om 10:45 elke oggend weksoggende in te skakel om te luister na die sprookies, gaan soek daai potgooi, want ek wil maar net dit deel, want dit echo jou woorde. In die voorwoord sê jy, en tot vandag toe, is sprookies vir my soos die spoor van blink klippies wat Hansie en Griekie moes volg, om uit die gevaarlike bos te ontsnap. Wanneer ek verlore voel, as skrywer, as ouer, as mens, gryp ek na die oeroue wysheid van sprookies. Dan voel ek dadelik 'n bietjie minder dom, ietwat dapperder, heelwat verbeeldingryk. En soos wat professor Willem Jordaan ook gesê het, sprookies is vir kinders en groot mense bedoel en dit help ons as groot mense om jou kind wees te herontdek. Dat daar basiese dinge is wat saak maak, basiese dinge oor hoe om te verstaan wat reg en verkeerd is. En dis wat ons as volwassenes moet leer, dat ons in die diepste van ons wese nog kinders is. Sprookies sê nie vir kinders dat drake bestaan nie. Kinders weet dat drake bestaan. Die sprookies help hulle om die drake dood te maak. Dis, soos jy sê, dat jy weet, probleme kan opgelos word, dat die held binne in ons kan seevier. Het jy enige gedagtes daaroor? Ek het toe ek destyds die bietjie navorsing moes doen, die heel eerste keer, jy weet in die 80's toe ek nou die volledige sprookies vertel het, het ek bewus geword dat sprookies nie kinderstorietjies is nie, en dat nie daai versuikerde Disney weergawe is nie, jy weet Snow White en dan sing die voeltjies, ek is mal oor Disney se Snow White, maar dit is nie, ja. Is nie die regte Snow White nie. Sneeuwwitjie, sy stiefmoeder sterf op 'n aaklige manier met ysterskoene wat in haar, wat sy op 'n vloer moet dans, op 'n vloer van onder haar warm gemaak word. Ja. Die trouwe is afskuwelik, maar die kind se verbeelding vat hom of haar so ver soos dit kan gaan. Jy weet, jy sien nie, omdat dit nie visueel is nie, jou verbeelding vat jou tot daar. Sprookies is vir my, ek het toe besef, dis oeroue dinge, daar is sprookies wat ooreenstem uit Afrika, uit Europa, uit die ooste, die diere verander, nee? Dit sal 'n leeu wees in Afrika, dit sal 'n beer wees in Europa, of 'n tier in die ooste, maar daar sekere basiese sprookies, wat jy oral in die wêreld kry, want dit kom uit ons oerbewussyn. Ja. En dit het my, en dit was wat in die ou dae, die steeks en die TV-seepies was, nee? Dit is soms om die vuur vertel, vir mense, vir die hele gesin, vir ouma, opa, boeties, is die ma. So dit wil ek oor en oor beklemtoon, en ek dink daar is mense, daar was blijkbaar luisteraars wat een bykie verontwaardig was, hoekom moet ons dan nou kinderstories luister, in die ochend, in grootmestyd, asof daar grootmestyd in die kindertyd is, en ek dink, dit is hoekom het my so wonderlik is, dat jy met die idee voor een dag gekom het, want jy is 'n jong vrou, jy het nie kinders nie, dit is nie asof jy aangetrokke geraak het oor die sprookies, omdat jy dit vir jou kind wil voorlees nie, dit is daai kind in jouself, wat jy oordra. Dis wat ek wil sê, Marita, met elke liewe opname, excuse my Engels, but I'm connecting with my inner child. Die heel tyd, nie net ek nie, Frieda wat daar sit, wie ook al saam met ons opneem, die klanktechnikus, die ongelooflike terugvoer wat ek kry WhatsApp video's van gesinne wat sit en luister en hulle speel en dan kom daar 'n donker gedeelte, maar jy kan amper sien dat die ouer gaan oogonne, maar die kind gaan, dis okay, hulle gaan fyn wees.
Jy weet, en hoe daai interaksie en die gesprekke na die tyd, vir my is nie lekkers om te hoor hoe die mense na die tyd oor die sprookie praat en gaan, wat het jy geleer? Ek kan nie onthou dit het gebeur het sy eysterskoene. So dit, jy weet, hierdie sprookies maak 'n gesprek oop. Ek gaan sommer nou vervan, want almal kan elke oggend 10:45 inskakel. Daar is ongelukkig geen pot gooi nie, maar ek gaan sommer nou vervan oopmaak op enige storie, ek gaan net aan die begin moet, want daar is nog stories wat kom, ja. Maar, kom ons maak oop op Doring Roosie. Ek gaan net een klein gedeelte lees, want ons het nog baie vrae vir Marita, maar kom ons begin. Doring Roosie. Lang, lang gelede, was daar 'n koning en 'n koningin wat albei gesê het, ach, as ons toch maar net 'n kindjie kon kry. Maar dit het nie gebeur nie. Dit gebeur ook as ek opneem. Gelukkig geleid. Kan ons net weer aangaan? Maar dit het nie gebeur nie. Toe sit die koningin eendag met haar voete in 'n stroompie en 'n padda kruip uit tot op die grond en sê vir haar, jou wens sal vervul word. Voordat 'n jaar verby is, sal jy 'n dogter in die wêreld bring. Wat die padda gesê het, gebeur toe so waar. Die koningin gee geboorte aan 'n dogtertjie, wat so mooi is, dat die koning buite homself van vreugde is en 'n groot fees reël. Hy nooi nie net sy familie, vriende en bekendes nie, maar ook die wyse vee, sodat hulle van die kind sal hou en haar sal beskerm. Daar is 13 wyse vee in sy koninkryk, maar omdat hy net 12 goue borde het waaruit hulle kan eet, moet een van hulle thuis bly. Ek is so bly, jy het ook die padda in sy stem daar al gehad en nagemaak, want vir my is een van die grootste plesiere van luister. Ek kan natuurlijk nou nie elke oggend luister, maar ek probeer elke nou en dan weer inskakel en is die stemme, is hoe jy die diere se stemme namaak en ja, ek dink, Sintyn, jy bring die kind in ons allemaal uit en jy weet hoe, alhoewel ek die sprookjes al so goed ken, dat is altyd iets niets. Nou luister ek het deur jou stem en ek vind nog steeds, jy sal dan denk, ek ken sprookjes in die tyd beter as enig iemand in Zuid-Afrika, maar dan vind ek nog steeds nieuwe, iets wat ek skielik met 'n ander oog sien, soos die heel eerste sprookie, oor die paddaprins, nee? Alle grim volledige sprookies bindels begin altyd, daar is een volgorde, so het begin altyd die paddaprins, is die eerste ene, die meisiekie van die bal sit en speel, en dan die padda wat in die prins verander. En daar, klik ek, toe dink ek het vir daarna een boodskap gestuur om te sê, weet jy, in al die jare, ek het nooit besef dat die prinsesse pa, die koning, op 'n manier eindelijk die stil held in die story is, want sy wil nie padda inlaat nie, sy, weet, sy is nou grond, sy het die belofte gemaakt aan die padda, dat hy in die tafel kan kom sit en eet uit haar boorkie en alles, nee, en die pa sê vir haar op 'n stil manier, my dogter, jy het die belofte gemaakt, maak die saak aan wie jy dit gemaakt het nie, in die gevaste padda, jy moet dit nakom. Ja. En dit het so een mooi les, en daar en dan oorsom sy appa, en ek het sama net nooit het geklik nie. Dit is wat ek jou nou vertel het van Hansie en Griekie, like, die liefde wat een sister en een broer eindelijk vir mekaar het, en dat jy by ander mense kan leer, dat jy ook dapper is, jy moet dit net vir jouself kan sê, jy weet, jy moet die held in jou see veer. Dis eindelijk, ek het 'n paar vrae, partij mense het vir my geboodskap en gesê, asseblief vrae vir Marita hierdie, so dan net Bekes van Tergniet, vrae eindelijk, wat bevrediging het die skryf van die Grim of Grim sprookies vir jou ingehou? Wel, dit was makkeliker as, want kyk, ek het nie geskryf, het was een vertaalproces gewees, so dit was daar, jy weet, ek het nie, dit is nie die leeskermsyndroom wat alle skrywers ken, wat jy absoluut nie weet waar begin nie, nou moet jy alles, dit is daar, jy het iets. Die uitdaging is net, vertalers sal weet, dit is een baie spesifieke uitdaging om
om die woorde weer te gee, soos het is, wat vir my die lekkerste was, die grootste uitdaging was, en die lekkerste dag van, was daar al baie ruim was, daar's baie versies in, wat in die oorspronkelijke Duits geruim het, en dan moet jy jou eie versies uitmaak, en jy weet, ons ken nou allemaal van Sneeuwwitjie, Speeltjie, Speeltjie aan die wand, wie is die mooiste in die land, maar daar's klomp ander in hierdie, wat ek moes laat ruim, en wat ek nie, daar was nie voorbeelde van enigiets waarna ek kon gaan kyk nie, so, en jy moet die, en dit is een baie spesifieke uitdaging, die heel moeilikste soort vertaling is seker lirieke of poëzie, waar jy een ritme het, en een betekenis, en een rym wat jy alles moet hou. So, dit was my miskien die lekkerste van alles gewees. Lekker, en dan vrou Ilse Roggeband van Melkbos, Marita, wat denk jy van die verskillende stemme wat Sintuin gebruik het, en het jy verskillende stemme gehoor, toe jy dit, jy weet, vertaal het? Skryf jy... deel van Ilse's vraag is seker geantwoord. Ek sê een van die mense wat nou dag op Facebook gesê het, sy het letterlik, sy het in haar kar iewers heen gery, die radio was toevallig aan en toe, toe sy story nie klaar, toe sy bel bestemming aankom, toe bly sy in die kar sit en ja. Luister tot die story klaar. Nou dit het 'n klompie mense al vir my gesê, en ek kry sulke goeie mense wat sê hulle as in die oggende, dan is hulle een of ander spesifieke iets mee bezig en nou het 'n routine geword. Hulle het toevallig gehoor die eerste keer en dan luister hulle elke oggend. Die stemme, dink ek, het ek, wel, ek het klaar geantwoord, ek sê, jy is, ek kan my nie indink hoe jy al die stemme doen nie, dit is, jy is actrice en een stemkunstenaar, ek het maar baie boring, as ek skryf, hoor ek sê wel goed hard op, want dit is my enige dialoog, of het nou sprookies is, of een splinternieuwe dialoog wat ek skep, ek moet het hoor, so ek, sê wel goed hardop terwyl ek sit en skryf, en ek sal baie keer vaag weg, miskien een ouer stem of een jonger stem namaak, sagies, my dogter se vriende het altyd gelag, oor hulle, hier kom een stem by die werkkamer, sê my dogter, ag nee, is met my ma, sy is besig om te skryf, maar natuurlijk, ek is nie een actrice nie, soos jy nie, so ek, jy weet, ek moet hom net hoor, klink het oké, okay, struikel mens nie oor jou tong, as jy dit sê nie, ja, ja. Om al die verskillende tone te hoor, wat jy daar uitbring is vir my absoluut vreugde. Maar, ja, ek moet vir jou sê, tydens opname, lag ons verskrikkelijk baie, want baie keer gaan my hoender in een hond, dan gaan ek na een par, dan gaan ek na een spaantje, dan gaan ek, klink ek soms soos Hadi daar, maar dis nie lekker, om waar toe te gaan, dis net vreugde, Corine, met... hoe jy by jou, ek weet nie hoe jy by jou nie, want als een van die stadsmusikante van Bremen, weet ek, waar al klomp elke dier het jou op verskande stem praat, I don't know hoe jy dit alles uit mekaar uithou, rarig. Dan Corine met Lucky van Nelspruit wil weet, hoekom is daar altyd koek en wijn in die sprookies? Is dit Marie Antoinette verwant? Dis 'n interessante vraag, weet jy, ek dink die koek... die wijn, dit was moes maar in die oude dae, in lande waar al wijn was, soos Duitsland, Frankrijk, Suid-Europa, was wijn, ek wil nie sê, soos water gedrink nie, maar dit was iets wat die mens baie makkelijk gekry het om te drink, en die koek en brood is baie keer, dit is, koek en brood is baie keer na aan mekaar. Dit is interessant dat sy sê van Marie Antoinette, want die beroemde gesegde van, wat ons nou allemaal ken van Marie Antoinette, wat vir die honger mense gesê, dat hulle koek eet, dit is eindelijk miskien moontlik een misvertaling, want daar is Franse brood, wat mens kan koek noem. Jy weet, in Europa is dit nie altyd so duidelik, wanneer het koek is en wanneer het brood is nie. So ja. dit is hoekom die koek, kan ook sommer, kan iets wees, dat ons miskien een pisangbrood kan noem, nou, behalwe jy nou nie pisangs in Europa sal heen nie, maar jy verstaan wat ek bedoel, dit kan meer brood wees, as een koek. Maar ek denk vir die arm kinders natuurlijk, dan sal het broodkrummels wees, wat hulle strooi, en dan sal daar skaars een koosie brood wees. Maar as daar een deftige geleentheid is, of is een bietjie lekkerder en so, dan sal het koek en wijn wees. Ja, dit is een baie lekker vraag. Tot ek iemand nou die dag my geboodskap, ek deel betek hier ook met jou, ons nou so jyn en weer die mensen reacties, maar nou die dag die boodskap iemand my, en het is my so speciaal, ek ken glad nie van die kant af nie, sy en haar man is in hulle 80s, en hulle is in 'n aftrede oord in Pretoria, en toe stuur sy vir my boodskap, toe sê sy is besig om te konnekteer met haar
soos wat ons gesê het, haar inner child, maar sy sê, sy en haar man is besig om gesprekke te hê oor hulle kinderdae, hoe hulle groot geword en hulle begin mekaar weer te leer ken, jy weet, in hulle 80s. Ja. En ek Marita, ek weet jy hoor hierdie seker ongelooflik baie, en ek wil jou dankie vir die Grim broers, en my broer, jou woorde het 'n manier om so te connecteer met mense en gesprekke oop te maak. Ek wil net op 'n persoonlike vlak vir jou sê, nou die dag, my maat vir my kom kuier uit Pretoria uit, en ek het net, ek was besig om wegkom kan so neer te sit, en toe ek verby die kamer stap, toe lees hy met jou boek, en ek 'n baie lang brief aan my dogter wat die is, so, en sy het so groot smile op haar gesig, en terwyl ek besig was om voor te berei vir hierdie, het ek ook Griet skryf 'n sprookie gelees, so, jy het nog ons baie in my wêreld net so ingeval, en jy bly, en my ma sê net vanoggend, en sy lees nou 'n ander boek van jou grensgeval, en sy sê, het is net so lekker om al boeke te lees, dit is so maklik om te lees, en ek leer iets van myself, en dit is 'n groot gawe wat jy het, en ek bedoel, dit is net so groot eer, dat ek wens ek kan oor al jou boeke praat, maar hierdie twee is dag. Ja, nee, Sintijn, ek is baie, baie bly dat ons 'n koneksie opgebou het oor die afgelope jaar. Jy bring baie in my lewe ook, en ek is seker, dis nie die einde van ons samenwerking nie. Ek is seker, ja. ons gaan nog dinge saam doen, want ja, dit voel my so mens, mense vra baie keer vir wie skryf jy, dan dink ek, of ek het eintlik 'n ideale leser nie, jy dink nie daaraan, ek sê my altyd, ek skryf 'n soort van story wat ek self graag sou wou lees, wat ek hoop om te lees, of ek probeer, ek kry dit nie eers heeltemal reg nie, maar ek probeer, en dan elke nou en dan kom jy toch iemand teë, wat vir jou voel soos die ideale leser, en ek dink, jy is baie na aan wat ek so sê, is dalk my ideale leser, en dit is vir my lekker dat jy soveel jonger is ook, want ek dink, wel ek sou hoop, daar is 'n universaliteit in wat 'n mens skryf, dat het nie ouderdomsgebonde is nie. Ek sê altyd, ek is 'n skrywer vir alle ouderdomme, want ek skryf van kinderboeke tot jeugboeke, tot stories wat mens hopelik kan lees, dat jy 80 tot jy 80 en ouer is. Ja, en dit is wat jy so goed reg kry, en ek het nou net oor twee van jou boeke gepraat, maar doen jouself gins, gaan na jou naaste biblioteek of koop die boek. Al die details sal vir julle bekend gemaak word waar julle die boeke kan koop en hoe julle kan bestel en so voort. Die dinge van 'n kind en soos ons sê die mooiste sprookies van Grimm van 2 jaar tot 102 jaar kan hierdie boek lees. Dit is regtig twee skatkisse. En ja, Marita, ek kan nie wag om net meer en meer van jou te lees en ek is amper hartseer dat my journey, my reis met hierdie opnames amper klaar maak. Dis ek en Frida voel asof ons laaste stukkie gepraat van koek, Corinne McLucky. Dis asof ons laaste stukkie koek so spaar wat ook al, maar hierdie is regtig iets wat baie spesiaal is en baie beteken vir baie mense, die terugvoer wat ek kry, en ek is die leeksheid gehad om terugvoer te kry van die dinge van 'n kind waar ek met mense gesels en met hierdie mooiste sprookies van Grimm, so ek is so bly, hy is weer in druk, en dit is net, so mooi om te hê. Ek het net gou twee vrae vir jou, presiese vrae is, hoe lang, weet jy, hoe lang dit nog gaan aanhou die sprookies op die radio, dis minstens nog die volgende maand, seker, mense kan... Ja, nee, dit is baie lang, want ek weet nie, vir die van julle wat nou al geluister het, baie keer is die sprookie lang en word in 3 dele opgedeel, baie van hulle is net, jy weet, 1 oggend, so daar is nog baie wat vir julle voorlê, en ek het nog baie tyd wat ek nog moet by die SOBOC in Groenpunt moet ek nog tyd spandeer, ons het nog so 11 sprookies om op te neem, so daar is nog baie wat vir julle wag, so 10:45 elke oggend, klokslag, en en ja, oor is die wereld, ne? Mens kan, want ek doen het hier uit Frankrijk uit, ek bedoel, allemaal kan nou nie, dat is mense wat in kantore werk en so, nou die kan sit in sprookjes luister nie, maar as jy op 'n ander plek op die aarde is, in Suid-Afrikaanse tyd 10:45, kan jy online RSG luister, dit is my baie lekker. Die ander vraag, gauw voor ek vergeet, is daar 'n verdere opvoering of tyd, speelvak vir dinge van 'n kind, of is dit nou met, ek meen, met die COVID, weet die mens nie, weet jy of daar enig iets voorlê?
Wel, elke keer as ons gedink het COVID het al ons planne op een stop gesit, dan kry ek weer een speelvlak. So ek is al bevoorig dat ek al 3 keer tydens die pandemie die dinge van 'n kind gedoen het, waar niemand op die, jy weet, op die planke opgevoer het nie. So, nee, Margit Rodenbeck en Alexa Strachan wat Arena Produksies het groot planne om nog te toer met die dinge van die kind. Dis nie die einde nie. Ek het nog 'n paar feeste in my, anders in die feeste, en ons wil, jy ken ons nou van Margit en Alexa, hulle maak 'n plan, ons wil natuurlik. Kyk, my groot wens sou eintlik wees as ek dit nou elke liewe skool toe kon vat. Jy weet soos die streeksrade vat hulle vat dit na die skool. So die streeksrade performance is het baie van ons oë oopgemaak en gedink, "Ah, wow." En as ek sou kon, sou ek in elke skool gaan sit het en hierdie sprookies kon lees. So kom ons droom groot. Ek en jy doen in elk geval lank lewe sprookies, lank lewe stories, lank lewe boeke, want ek moet vir jou sê, soos wat ek sê, daar biblioteek en hoe jou boeke my gered het tydens die pandemie, boeke is iets wat jy nie moet onderskat nie. Koop die boeke. En die biblioteke en die hele, en radio, nee, laat ons nie vergeet van die wonder van die radio. Natuurlijk, maar ons het nou gefokus op jou 2 boeke. Marita, wat een eer, dankie dat ek jou kon wegsteel van jou familie, geniet die tyd saam met hulle. Het is een groot plezier geweest, heerlijk om met jou te gesels. Dankie. Baie dankie Marita en Sintuin, soos jylle kan sien hier achter my, ek is van so groot af alles, ek een baie groot Marita fan. Baie dankie, dit was so 'n heerlike gesprek, mens wil net nog hoor, maar nou moet julle gaan luister op RSG, en ek weet baie van julle gaan op hierdie stadium sê, jy's maar R360 is baie om vir 'n boek te betaal, so, om vir julle allemaal te help, om hierdie mooiste, hierdie sprookies van Grimm aan te koop, gaan Graffiti tot en met die 8ste Augustus, vir julle, die normale prijs van die boek is R360, So tot en met 8ste Augustus kan jy hom online aankoop by www.graffitiboeke.co.za vir slegs R270. Dit is 'n 25% besparing. En onthou, jy kan een koop vir jou en een vir 'n vriendin, dan is die afleveringskoste ook gratis, want ons versend gratis oor R500. En die dinge van 'n kind, ek weet daar is nog 'n klomp eksemplare beskikbaar, as jy dit nog nie gelees het nie, gaan ons ook vir jou 20% afslag daarop gee. So ek hoop julle gaan nou allemaal online gaan, Graffiti boeke en hierdie boeke bestel en so maar al Marita se boeke as jy nog nie van haar goed gelees het nie. Marita, nogmaals baie geluk en ek sien uit na ons volgende gesprek wat hopelik nie oor 100 jaar gaan wees nie. En vir jou Sintuin, skryf jy vinnig genoeg? Nee. Marita, ons sien uit na jou volgende boek en Sintuin, baie dankie vir hierdie goed wat jy voorlees op RSG. Ek het vroeger gesê, ek was een van die in die gehoor met die heel eerste aand met dinge van 'n kind en ek was in ekstase. Baie geluk en ek hoop dat hierdie ding nog van krag tot krag vir jou gaan gaan. Het is my groot eer om met julle te praat, so dankie. Dankie julle, lekker aand verder. Baie dankie vir julle wat saamgekyk het. Baie dankie en onthou gaan koop die boek by Graffiti. Tot volgende keer, lekker slaap en tot ziens.